Goeiedag, welkom hier by Inspireer. Lekker om saam met jou te kuier hierdie week. En soos altyd, dankie vir jou likes, jou shares, jou comments. Ons geniet dit om te sien wie inskakel en ons waardeer elke boodskap. Al is dit 'n amen, al is dit 'n like, al is dit 'n wat. Ons geniet dit. En soos altyd, ons is nie 'n gesiglose gemeente nie. So, as jy enige kwessies het, as jy gebed nodig het of wat ook al, as jy net iemand nodig het om met te gesels, ons sal met liefde met jou in verbinding tree. So asseblief maak met ons kontak. Jy kan op Facebook Messenger, jy kan ons 'n e-pos stuur, jy kan ons bel. Maak die saak nie. Ons sal met liefde saam met jou op pad stap. So ek noem dit vir jou. Dalk sit jy vandag en jy hoor hierdie boodskap en jy dink ek is vol angs en vrees en ek het net 'n gebed nodig. Ons gaan saam met jou bid. So ons gesels oor hou op stres. Moenie stres nie. Klaar met stres wil ek sê. Ons is klaar met stres en angs en vrees en dit klink dalk vir baie mense vandag te goed om waar te wees en as jy op 'n plek is waar jy dink, jong, dis nou iets wat ek glad nie mee sukkel nie, wil ek vir jou sê, wonderlik, stuur hierdie boodskap aan vir 'n stresprinses. Ons almal het daar een persoon in ons lewe wat, ek weet nie hoe ek lag nou, maar dit voel vir my die kleinste goedjies gooi hierdie mense. Ietsie kleins en dan mense trippel rond en hulle weet nie wat om te doen nie en hulle raak angstig. Dalk is hierdie nou die boodskap vir hulle en as jy nou daai persoon is vandag, moenie aanstoot neem nie, maar neem asseblief die woord in en ek glo dis 'n woord vir jou. So, ons is daar in Filippense 4 vers 6 tot 7, verskriklike bekende stuk. Ek lees saam met jou, dit sê, wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. En dan sê hy hierdie vers 7 sê, en die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. So hier kom ons vandag by die hoe. Hoe hou ek op met stres? Met ander woorde, wat kan ek nou doen, wat kan ek vandag doen om my stresvlakke te verlaag, om my angs en vrees af te bring, en ek wil sê om met 'n nuwe vrede en met 'n nuwe vreugde die dag en in die lewe in te gaan. So, hierso kom sê Paulus vir ons, hoe doen ek en jy dit? Hy sê, wees oor niks besorg nie, dis nou maklik gesê, hy sê, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. So hier is 'n paar dinge wat hy sê. Hy sê eerstens, maak dit bekend aan God. Wat jy ook al deurgaan, jy gaan nooit die Here pla met jou situasie nie. Inteendeel, die Here nooi ons uit. Matteus 11, onthou jy Jesus sê, hy sê, kom na my toe almal wat moeg en belaai is en ek sal julle rus gee. So, Christus maak ons die uitnodiging. Hy sê nie, hoor jy, dis nou te veel of jy kla nou te veel nie. Die Here sê, wanneer ons deur stresvolle situasies gaan, wanneer het vir ons voel die dinge om ons tuimel in mekaar, moet ons juis na hom toe gaan. Hy sê, kom na my toe, ek wil sê soos 'n klein seentjie of dogtertjie, wat stres oor iets wat na hulle pa of hulle ma toe gaan, en sê, help, ek weet nie wat om te doen nie, so nie maar help. So Paulus sê, maak dit bekend aan hom, deur smeking, met danksegging. En ek wil vir jou sê, partykeer, wanneer ek en jy op 'n plek kom, waar ons die Here dank vir wat ons het, en wanneer ons, soos David se psalms begin, wat hy net vir die Here sê, dankie vir wat ek het, hy sê, die Here is my herder, ek kom niks kort nie, wanneer ek en jy begin bevestig en besef, dat ek en jy geseend is, ten spyte van alles wat om ons aangaan, wanneer ons vergenoegd raak met dit wat ons het, met ons situasies, en met onsself en die Here, dan besef ons, dat dinge is dalk nie so erg nie, dinge is dalk 'n bietjie beter as wat ek dit in my brein, in my kop vooraf maak. En dan sê hy, en die vrede van God, hierdie is die gevolg van dit, hy sê die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, hy sê dis 'n vrede wat ek en jy nie eens kan verstaan nie, dit maak nie eintlik sin nie. Ek wil vir jou sê, die bomme val om ons, en daar's die winde waai om ons, maar ons is hier in die oog van die storm dalk, en ons is kalm, en in daai oomblik kan dit vir jou voel, ek weet nie hoekom nie, dit voel nie vir my die dinge hier is nie, wat dit moet wees nie, maar ek is rustig. Dit voel vir my, hier is nou dinge in my lewe wat onbeplan is, wat rarig nou skudding veroorsaak, maar ek voel nie gegooi deur dit nie. Ek voel ek is ok, dit is die vrede wat Paulus ons beloof is. Hy sê, dit is wat gebeur wanneer ek en jy ons begeertes aan die Here bekend maak. En dan sê hy, dit sal julle hart en julle sinne bewaar. Nou, ons het 'n gesegde wat sê, ons is van ons sinne beroof, dis baie keer as ons nou iets doen wat, ek wil sê onnatuurlik is, baie mense sal sê mal is, maar hy sê, julle sal julle harte en julle sinne bewaar, en dis baie keer wat lei daaronder, wanneer ek en jy met hierdie angs en hierdie vrees loop, ons doen dinge, ons tree op 'n manier op, ons sê dinge, wat ek wil sê onnatuurlik is, wat abnormaal is, wat in daai oomblik dalk vir ons voel soos die regte ding, maar ons hanteer mense dalk 'n sekere manier, ons is kort af, ons groet die mense nie,
ons het 'n manier wat ons leef wat dalk die mense om ons bitter sleg beïnvloed. En dit is alles as gevolg van daai stresvolle situasie. En dis wat die Here hierso sê. Hy sê hy sal ons harte en ons sinne bewaar wanneer ek en jy alles aan hom bekend maak wanneer ons bid tot hom. Hy wil weet van ons situasie. Hy wil hê ons moet dit na hom toe vat, maar meer as dit, hy wil vir ons hierdie vrede gee. Hy wil ons harte en ons sinne bewaar. So kan ek en jy dit vandag vir hom gee? Kan ek en jy dit vandag aan hom bekend maak? En ek gaan nou saam met jou bid, maar maak dit vandag jou gebed dat jy na hom toe gaan. Vir hom sê, Here, ek het hierdie dinge wat ek oor bekommerd is. Help my. Kom ons bid saam. Here, ons sê vir dankie dat u ons uitnooi om na u toe te kom met selfs ons stres en ons angs. En Here, al is dit soms ietsie kleins, is dit in ons wêreld soms iets massief. En dankie dat ons met alles na u toe kan kom. Dat u ons nie aflag of u gesig op ons draai nie, maar dat u ons aanhoor en uithoor. En Here, dankie dat u ons verhoor. En Here, dankie dat u ons gebede beantwoord. Here, dankie dat wanneer ons tot u nader, u tot ons nader, en dankie vir daai vrede, daai rustigheid, daai kalmte. Here, daai vrede wat alle verstand te bowe gaan, wat u aan ons skenk, Here, ons eer u daarvoor. Here, dankie dat u 'n goeie Vader is. Dat ons met elke kwessie, elke stukkie angs en vrees na u toe kan kom. Dankie dat u ons begelei daardeur, dat u Gees ons, Here, die krag gee wat ons nodig het en dat u ons deursien. Dankie dat u ons seën, Here, ons eer u daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy saam met ons kuier. Sien uit om jou môre weer te sien. Jy moet 'n fantastiese dag hê en 'n great naweek hê. Mag Here jou veilig hou waar ook al jy gaan en weer so terugbring ook. Sien jou môre. Totsiens.